25 jaar nadat hy die eerste persoon was om op die maan te loop, het Neil Armstrong 'n dankie nota aan die vindingryke span, die Extravehicular Mobility Unit of EMU, wat sy ruimtepak ontwerp het, wat hy aangehad het toe hy daardie historiese tree gegee het, gestuur. Deur dit die mees gefotografeerde ruimtepak in die geskiedenis te noem en tergende te sê dat dit selfs die lelike insittende verberg het, het Armstrong die EMU-span by die Johnson ruimtestasie bedank vir die sterk betroubare en amper snoesige pak klere wat hom beskerm het. En toe het hy vir hulle 'n kwart eeuwse waarde van dankies en gelukwensinge ingesluit. Paulus begin sy brief aan die Efésiërs met 'n plegtige dankiebriefie en loof God vir die seëninge wat hy uitgestort het. Seëninge wat net so noodsaaklik vir die oorlewing van gelowiges is as 'n ruimtepak vir iemand wat op die maan moet loop. Paulus redeneer dat God aan al hierdie noodsaaklike seëninge voor die grondlegging van die wêreld gewerk het en loof hom omdat hy deur die eeue dit vir die gelowiges gedoen het. Paulus se woorde hier maak die boek Efésiërs veral waardevol deur te toon hoe God aanbid en geloof moet word vir die baie seëninge wat hy voorsien het. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 8 Julie.